Jy moet ook baie, as jy nou interessante plekke wil gaan sien, moet jy ook daarop let. Jy kan nie net enige ou gaan vra wat se plek is interessant nie. Jy moet mooi dink wat daai ou's. As ek byvoorbeeld 80% van die vroue gaan vra, waar wil jy gaan? Wat se plek is vir jou interessant? Hulle eerste, Parys. Frankryk, ek wil Parys toe. O, dis mooi. Dis so interessant. Sê maar, fucking genius. Wat is so interessant aan Parys? Hulle het 'n toring. Fucking heel bro, wat 'n toring. Gaan soen toe, jy kom terug sonder 'n nier. Sê, wat is mooi aan hulle taal? O, die taal is so mooi. Dis so mooi. Zullemene. Fuck off. Die eerste keer wat ek iemand gehoor Frans praat het, toe dog ek is 'n dronk ou wat 'n oorlogstorie vertel. Want dit klink jy so. Je te boum boum de vin. Le bon bon le bon de vin. Je gombo bele bonja. Ek dog, my fuck, my dronk rekkie oom is Frans. Shit. Baie mense, hulle is gekultiveerd, sê hulle, die Franse. Die Franse is cultivated. What the fuck beteken dit? Pretensie. Waar's Regie? Regie. Kom hierso. Klap vir Regie hande. Jy weet, julle weet as jy hier pretensies vir ook in Franse mense wat so by die kafees gaan sit. Jy kry van hierdie mense in Sandton ook, en gaan sit hulle by 'n Franse kafee. Speel bietjie Franse musiek, Regie. Weird shit. Daai kak. Dan sit hierdie tannie hier in hierdie Sandton kafeetjie met so 'n fucking shotglasie vol koffie. Latte. Ek dog ek drink die kak in die kroeg. Laat hy val waar hy wil. Dan sit sy langs hierdie musiek, luister dit terwyl haar koppie tilt, maak of sy elke fucking woord ken wat hier aangaan. Tot jy langs haar gaan staan. Dan hoor jy net: "Heel. Richelieu. Chilla shampoo. Nee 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 nee, fuck you." Nee, Suid-Afrika, Suid-Afrika. So dankie, Regie, ek kan nie. Ek kan nie daai kak luister nie. Ek sweer ek luister eerder vir 'n week lank na Lollos. My fucking kop sal my los.